En welkom by vanoggend se oordeenking. Sondag vier ons Pinkster, die uitstorting van die Heilige Gees. En ons lees in Handelinge 2 'n merkwaardige ding. Ons lees dat 'n klomp gelowiges meer word as net volgelinge van Jesus. Hulle word 'n groep mense wat saamgebind word deur die Gees. Ons lees dat Lukas skryf dat hierdie groep gelowiges nou deur die Gees volhard in hulle verbondenheid in Christus, in hulle breek van die brood, in gebede en in die leer van die apostels. Ons leer dat hulle nou gestuur word om hierdie goeie nuus en hierdie belewenis van gemeenskap te gaan deel. Dit sluit so mooi aan by 'n nagmaalviering wat ons dan Sondag op Pinkster gaan vier. Op Pinkster kry gelowiges die Heilige Gees. By die nagmaaltafel word gelowiges gevoed. Die Heilige Gees op Pinkster is die sturing om die nuus te gaan deel. Die tafel is waar jy die krag kry, die voeding kry om hierdie stuurwerk te gaan uitvoer. Soos met die vroeë Christene kuier ons dan Sondag ook by die piknik na die nagmaal. Ons deel brood. Ons deel nie net brood nie, maar ook ons lewens, ons swaar, ons liefde, ons vreugdes. Want ons kan ook nie sonder dit nie. Ons kan nie sonder gemeenskap hierdie lewe en hierdie roeping wat op die eerste Pinkster op die hart van gelowiges gedruk word, maar ook op elke volgende Pinkster in gelowiges se hart moet leef nie. En ons volhard ook in gebed. Kom ons doen dit dan nou. Ons Hemelse Vader, hoor ons as ons soos 'n groep gelowiges, soos die vroeë gelowiges, die eerstes, nou ook na U toe kom in gebed. Mag ons Sondag weer op Pinkster, die herdenking daarvan, ervaar hoe ons die Gees opnuut kry. Die Gees wat ons opnuut roep om die goeie nuus te gaan deel, die nuus van U Seun, sy menswording, sy kruisiging, sy opstanding, sy hemelvaart en nou sy inwoning in ons deur die Gees. Mag ons ook aan die nagmaaltafel Sondag voel hoe ons elkeen welkom is, hoe ons elkeen weer opnuut die krag ontvang om te gaan leef soos gelowiges moet leef, met integriteit, met liefde, met diensbare harte. En mag ons in ons saamkuier as 'n geloofsgemeenskap na die nagmaal ook U teenwoordigheid beleef. Mag dit wees soos dit moet wees. Mag ons ook vandag en elke dag beleef hoe U naby aan ons stap. Dankie Here dat ons hierdie dinge kan vra. Dat ons hierdie dinge kan beleef. U is vir ons so goed. Amen. Gaan vandag in sy groot vrede. Ons sien mekaar dan Sondag 8:30 vir ons gewone aansit en deurstap nagmaal en ons eet dan lekker piknik na die tyd saam. Totsiens.